Laat Vader Kersfees droos. Ons het pennetjies hier, want ons het ons Kersfeesboom by die huis vergeet. Maar ons gaan soveel as moontlik op ons gesigte sit. Dus as jy nie 'n boom het nie, dan kan jy jouself decorate. En kyk hoe ver jy jouself kan dek. So gryp maar handjies. Ja, ek weet nie veel om te sê oor hierdie enetjie nie, so maar so van die begin af hierdie mondjie stil hou. Ek sê hy doen dit iets wrong. Hierdie is ook soos die eerste keer, jy weet nooit waar om hom in te sit nie en of hy gaan bly nie. Ek sal enigiemand nou wet vat dat ek die meeste pennetjies van al die vuil honde op sy neus sal kry. Dis ons. Ja. Dit is nie lekker nie, dit is raak lekker. Hey, lekker nee. Sexy meisie. Jy moet 'n netjies 'n moisturizer op jou gesig sit as jy klaar is met hierdie stand, want hierdie knippies droog nogal jou vel uit. Zodra jy klaar is met die eerste kant, gaan jy na die ander kant toe, om dis vir simmetrie. Wil nie hoor nie, wil jy? Nee. Ek sal nie. Oh. Ek sê hang dit waar jy wil. Natuurlik. Altyd lekker wees om hierdie goed af te haal op 'n spesiale maniertjie ook, nee. Ons gaan maar sien later wat dit is. Sien julle wat het ek gesê van simmetrie? Ja, ek sê, dis wel ernstige hoofpyn ontwikkel hierso. Dis ontsaglik ongemaklik. Oh Nico, wat se metode gebruik jy? Huh? Dis dit. Daar nie. Ek is simmetrie. Dit raak nou nie nou. Right, ek moet nou hierdie goed afkry, ek het nou hoofpyn hierso en af en af. Goed, ek het gesien Enkie Humu het sy handdoekie ingegooi. Ek gaan net aan. Ek's all over the place soos jy kan sien. En ek dink ek trek nou hier op 46 vennetjies. Dis pragtig, ja, sê. Genoeg. Ek gaan eerder sonder 'n boom. Dis nogal seer as mens so of as mens lag. Daar's nou so 'n goeie vinnige manier om dit af te haal. Ja. Hoe doen mens? So. Dit is seer. Dit is lekker. Ek nou seer. Hey. My weet om dit af te haal. Nou, dit moet nie opgaan nie. Dis seer. In my oor. Is op dieselfde tyd arm. My gesig voel so warm. Hierdie metode beveel ons reg aan vir tieners met akne probleme. Dit lyk vir ons soos daai Pirates of the Caribbean ou wat so deel geword het van die ship. Die octopus man. Dit. Ek dink ons moet nog net 'n paar bysit, dan gaan ons hom help om dit af te haal. Maak jou oë. Ek kan nie so suurstof kry deur die vennetjies nie. Ek het maar kos, ek kap hulle af en tel hoeveel is daar daar binne. Ek kom hier so, kom ons kan tel julle. Soek dit op spasie. Jo. Laat ons kan tel. Hoeveel? Anna. Ja, maar hier is nou natuurlik ons contemporary Kersfeesboom. Ons het 'n goeie halfuur gevat om die ding op te set. Die beste ding na die Kersseisoen is so vinnig jy kan afslaan. Net so. 1, 2, 3. Kyk, jy nog nie is lekker nie.